my heart is. Nu zien van. Maar welkom bij ons Handelingen Bijbelstudie op Witte Dij. Ons behoort te wees vandaag in Handelingen 23. Jenne, we zijn verklaan met Handelingen. Ja, voel net vir my, het voel vir my amper nie reg nie. Ek voel of ons te vinnig had deurgegaan het, maar ek denk nie ons het onnodig te vinnig gegaan nie. Maar voordat ons met die nieuwe hoofstuk begin, wil ek sommer met jou een paar gedagtes deel rondom die hele fiasco van Paulus in Jerusalem en by die tempel. Ek wil net gou oorgaan met oor die goedjies wat ons weet, want daar is een paar goedjies waaraan ek dink, en waaroor ek wonder, en net soos wat julle van tyd tot tyd vir my een e-post sal stuur, of een WhatsApp met goedjies waaroor julle wonder, as julle die tekst lees, dan wonder julle, is dit nou die kant toe, of die kant toe, of hoe werk dit nou, of so, net so wonder ek ook, want ek is net soos julle, ons is disciples saam, voor Jezus en die woord is vir ons die woord van God, die Bijbel, die skrif is vir ons die woord van God. So, het is vir ons belangrijk om die woord te verstaan. En soms is het makkelijk om die woord te verstaan en soms is het rarig baie moeilik om dit te verstaan. Maar dit bly vir ons die woord van God en ons hou aan daarmee en spandeer tyd daarmee en bid daaroor en bestudeer dit en slaan na en laat het deur ons harte spoel, en soms kry ons antwoorde na kort tydjie, sê nou maar 'n uur of so, of soms 'n dag of wat, soms vat het 'n paar weke, maar ek het al gesien met sekere gedeeltes, dan vat het 'n paar jaar, van daardie woord deerspoel deur jou hart, en dan besef jy, nou verstaan ek. Nou ek dink daai belewenis met die Bybel, met die skrif, is iets wat een mens baie sal belewe tot en met jy jou asem uitblaas of Jesus terugkom wat ook al eerst is. Want dit is ons verhouding met die woord van God. Dit penetreer ons lewens op soveel verskillende vlakke en soveel verskillende dele in situasies of in situasies. So dis belangrik. Maar nou sit ek en dink aan die story met Paulus. Nou onthou, wat ons nou gehoor het, was die volgende, ek gaan het baie vinnig probeer opsom. Hy profesie ontvang, dat as hy opgaan na Jerusalem, dan gaan hy geboeid wees en hy gaan verdrukking belewe. En hy sê dit ook, hy het krachtig in elke stad, krachtig getuig, dus hoofstuk 20 vers 23, en sê dat boeie en verdrukking in my wag. Onthou julle dit, nee. So, Paulus het ook een eed gedoen, een gelofte afgelê, wat behels het dat hy sy hare afskeer, en ek vermoed, dit het te doen gehad met die opgaan na Jerusalem, en dit wat vir hom wag. Die Bybel sê nie, maar ek vermoed so. Maar dan het ons later, in hoofstuk 21 vers 4, die interessante deel gekry waar die disciples in Tyrus het Paulus deur die gees gesê om nie te gaan na Jerusalem toe nie. Nou ek weet nie hoe om daardie gedeelte te vertolk nie, want die gees het vir hom gesê, dis wat vir hom wag. En hy het gesê, skies, dis die ander deel wat ek wou byvoeg, is hy het ook gesê, ek gaan nou gebind deur die gees na Jerusalem. So, wat ons verstaan, Paulus sê, is dat ek het nie ander keuse om te gaan nie. Die Heilige Gees dring my om te gaan. Moeilik om dan om te verstaan, is hoofstuk 21 vers 4, is hoe kan iemand dan deur die Gees sê, moet nie gaan nie. En dat ons miskien, weet, ja, dat die mens nou moet daar die skrif lees, want dit sal nou deurgaan as 'n obskure skrif. Dit is nou obskuur daai. Want die obskuur beteken, die betekenis is nie duidelik nie. En jy moet nou daar 'n obskure skrif, moet jy lees in die lig van duidelike skrifte. So, mens sou kon dink, goed, beteken dit,
dat die Heilige Gees, dit was maar net nog een manier om te sê, die Heilige Gees het om gewaarsku oor wat om voor lê, of so. Maar goed, dan moet die ou miskien nog een bykie daar oor dink, of nog een bykie daar oor oplees, of naslaan. Maar wat ons nog weet is, toe hy in Jerusalem aankom, toe sê hulle vir hom, luister, jy moet hierdie 7 ouens vat, volgens die voorskrifte van die wet, van die Ou Testament, en dan moet julle gaan offer in die tempel, en sodat die mense kan sien, dat jy is, jy weet, jy is nie teen, jy is nie teen, ja, dat die mense kan sien, en wanneer gaan een klomp roemers oor jou rond, sê hulle toe vir hom, die gelowiges in Jerusalem. Nou, ek probeer dit vinnig by dit aankom, Agabus het ook nog vir Paulus gesê, hoe gaan hy gebind word in Jerusalem, en dan in vers 23 van hoofstuk 21 sê die gelowiges, doen dan wat ons vir jou sê. Ons het 4 manne wat een gelofte gedoen het, neem hulle en heilig u saam met hulle en betaal die koste vir hulle, so dat hulle hoofde kan skeer en allemaal kan weet dat daar niks in is in wat van u vertel word nie, maar dat u self ook wandel as een wat die wet onderhou. Paulus doen dit toe. Nou, ons het gekom by die plek waar Paulus vir Timoteus laat besny het. Want Timoteus het 'n Griekse pa en 'n Joodse ma, en terwille van die Jode laat hy Timoteus besny. Maar hier het ek 'n paar vrae. Paulus vat toe die 4 manne, het ek nou nog gesê 7, 4, skrif sê 4, en hulle besluit om dit te doen. Vers 26 sê, Paulus het die manne geneem en op die volgende dag om saam met hulle geheilig en in die tempel gegaan om bekend te maak dat die dag van die heiliging sy voordier totdat die offer vir elkeen van hulle gebring moes word. Wat my pla hier is dit. Dit het nie gehelp nie, punt nummer 1. Paulus was nog bezig om die raad te volg van die gelowiges in Jerusalem. Wel, ek gaan nou iets sê oor die raad. So nou terugkom daar naartoe, want hy het nou vir hom raad gegee, en hy het nou die raad gevolg. Die raad het nie gehelp nie. Hy het vir Paulus betrap daar in die tempel, hy het hom daar gegryp, uitgesleep, die deure van die tempel gesluit, en hom aangerand. So dit wat sy aksie daar in die tempel moes bewerkstellig, en was net totaal en al vrugteloos. Die raad wat hulle vir hom gegee het, is vir my, laat my ook wonder, want, nommer 1, daar is nou een Nieuwe Testament. Die broers in Jerusalem byt vast daarop, dat Paulus moet homself toon as iemand wat onder die wet is. Paulus homself sê, hy is nie. So die Jode gebruik dit, jy weet, as 'n geweldige aksie teen Paulus, want hy sê, ek is nie meer onder die wet nie, maar ek is onder Christus. Hy stel dit om onwonde. En nou, sê hulle vir my, gaan wys net vir hulle, man, jy is nie teen die kerk nie. Dis nou vandagse manier. Jy is nie teen die kerk nie. Jy weet, gaan wys nou maar. Jy weet, gaan laat jou kinders doop. Wys vir hulle, jy is nie teen die kerk. Ietsie so, in 'n contemporaire context. Paulus doen het. Dit het nie gehelp nie. Het Paulus opgetree onder gesag van die Heilige Gees? Dit is nou baie goeie vraag. Nou, ek weet, jy weet, dit is een vraag wat ou nie wil vra nie, want as jy nou sê nee, jy weet, dan maak dit nou weer een Pandora box oop, wat baie ouens baie graag wil hê, moet oop wees vir hulle eie agendas en hulle eie ou goeikiekies, waarmee hulle bezig is. Maar, het Paulus dit gedoen, om die konflik in Jerusalem te vermy, want dis iets waarvan Jesus hom gewaarsku het, oor en oor en oor, hulle gaan jou boei. So why bother? Was dit onder druk van die broers in Jerusalem? Het Paulus gesoog onder die druk van die broers in Jerusalem. Die tempel is nie meer die tempel nie. Dis nog 'n ander ding.
Hoe doen hulle offers? As Jesus die finale offer was. Hulle is nog steeds bezig met daardie praktyke. So hier is vir my 'n konflik van teologie in hierdie harte van hierdie mense. Hoekom sal hulle dit doen? Ek kan verstaan dat sommige van die disippels doen dit, want hulle weet nie van beter nie. Maar Paulus weet van beter. Maar hy doen dit nog steeds. Nou sal die vraag wees, hoekom? En ek moet nou vir jou sê, ek weet nie. Ek weet nie. Maar die uiteinde wys dat dit was totaal en al onnodig. Hulle het dit gedoen om die mense tevrede te stel, maar dit het nie gehelp nie. Hier het ons nou te doen met die hele drama van Paulus, wat gered moes word deur die Romeine, en toe verhoor word, en so aan, en toe was daar nog 'n sluipmoord poging op Paulus se lewe, en dit is toe gefnuik deur 'n neefie van Paulus, of so, of 'n sisterskind, en nou gaan Paulus voor die goewerneur verskyn, Felix. Nou, dit was dinge wat Jesus hom vooraf vertel het. Dis wat gaan gebeur. So, hoekom het hy in Jerusalem? Die vier manne gevat en die geld vir die gelofte betaal en toe gaan offer, terwyl hy weet dat die offers is niks meer nie. Die tempel is nie meer die tempel nie. En hulle is nie meer onder die wet nie, maar onder Christus. Is dit rarig in dieselfde klas as hy het vir Timoteus laat besny? Wel, daar is definitief iets daar wat 'n mens oor moet gaan lees, want ek kan dit nie verstaan nie. Nou, ek wil vir jou dit gebruik as 'n voorbeeld van hoe 'n mens dikwels kan kom in gedeeltes in die Bybel en dis net nie vir jou duidelik nie. Dis net nie vir jou duidelik. Kan nie, jy werk dit in jou kop deur en in jou hart deur en jy dink, maar ek kan nie verstaan hoekom het hierdie broer dit gedoen nie. Wanneer ons sy teologie lees oor die offers en die tempel en die wet en die besnydenis, dan is hy so duidelik in die uiteensetting van sy teologie, maar hoekom het hy in die praktyk dit gedoen? Hy kon het net gelos het en hy sou glad nie beter afgewees het. Nie by die Jode nie, nie by niemand nie. Hy is nog steeds in hierdie situasie gewees het waarin hy was. Nou ja, voordat jy nou vir my e-pos skrywe of 'n WhatsAppie met jou antwoord op hierdie vraagstuk, dink ek wat jy moet doen is, gaan doen jou huiswerk baie, baie goed eers. Gaan lees baie goed op. Dis wat ek ook moet doen wat hierdie saak betref. Want hier is ek is geïnteresseerd dan. En gaan lees op, want daar's 'n paar goed beduidend daar. 'N ander ding wat ek net vinnig wil noem is dat die broers in Jerusalem net absoluut in hulle verstaan en in hulle begrip en in hulle teologie waar hulle was, het hulle nog vasgebyt by Judaïsme. En hulle het alles nog waargeneem. Nou, maar hulle was disippels van Jesus Christus. Hulle was disippels en hulle het, ons het ook gesien uit die hoofstuk hoe hulle sê, luister, ons probleem nou is nie meer, Paulus, dat jy vir die heidene sê, jy weet, dat hulle nie besny hoef te wees en die wet hoef te onderhou nie. Dis nie meer ons probleem nie. Ons probleem nou is dat jy dit vir die Jode sê. En dit was die kwestie. En jy kan sien, maar hulle, jy weet, maar in dit stap die Here met hulle. Maar, hulle is verkeerd. Maar Jesus stap met hulle. In die een kant is hulle verkeerd en in die ander kant is hulle nie verkeerd nie. Ons lees uit Romeine 14 dat Paulus sê, maar die wat die dag waarneem, neem het waar, of die dag waarneem, neem het waar tot eer van God, en die wat het nie waarneem nie, neem dit nie waar nie tot eer van God. En daar is hierdie skriftuurlike akkommodasie in Paulus se teologie vir hierdie goed, en hy sê, maar mense is op verskillende plekke en hulle groei met die Here, en jy kry mense wat swak is in die geloof, en mense wat hulle vryheid in Christus Jesus verstaan, en jy weet al hierdie goeders, en dan skryf hy aan die gelowiges, Romeine hoofstuk 14, oor
hoe moet hulle mekaar in hierdie saak akkommodeer? En dat het waarschijnlijk die praktische uitlewing van Paulus' eie theologie was door hierdie ouens te vat, door te sê, maar ek vir die Romeine word ek Romein, vir die Grieke, Griek, vir die Jode, Jood. Maar die leiers in Jerusalem het gevoel, dit zou Paulus in guns bring. Maar die punt is, Paulus is in baie diepe onguns by die Jode, nie oor die tempelpraktyke nie, maar omdat hy Jesus spreek vir wie Jesus is, en dat Jesus alles is. En Paulus spreek dat Jesus is alles, Jesus is die vervulling van die profete, hy is die vervulling van die wet, hy is die vervulling van die tempel, die offers, die priesterskap, die hele stelsel, wat ons in die Ou Testament kry, dit, omdat hy Jesus spreek, is dus waar die diepe aanstoot by die Jode vandaan kom. Gaan sal Paulus ophou dan om Jesus te preek om die guns van die Jode te kry? Nee, met ander woorde, die konflik tussen Paulus en die Jode sal nooit ophou nie. Nooit, nooit, nooit nie. Nooit nie. Maar toch wend hy 'n poging aan om onnodige konflik te probeer vir my. Het hy sin in wat hy doen daar? Nee. Maar, bly een ding. Besef net, ja, ek kry hierdie goed, maar ons gaan met duidelijkheid hê daaroor. So, dit is belang. Hoekom sal ons nou hierdie oefening doen, wat ek nou vandag met jou doen? Ek gaan sommer die videokie nou hier stop. Ek dink dit was lang genoeg. Want, dit het praktiese implikaties vir ons. Ons kyk na hierdie broers 2000 jaar gelede. En hulle het Jesus persoonlik geken. Jesus het aan hulle verskyn na die opstanding. Hierdie was kostbare broers met kostbare bediening, met 'n kostbare belewenis in die tyd waarin hulle gelewe het. En met die bediening wat op hulle was. En jy sien hoe prakties leef hulle Jesus uit. So uit die hart van die saak, ons kyk daarna en ons vra noodwendig af, wat is die toepassing van dit wat ons lees op ons lewe vandag? Dis wat ons wil weet. En daarom is dit so belangrik vir my, om te kan verstaan, wat het met Paulus hier aangegaan? Jy weet, wat was die ding? Nou, getrou aan die methodiek van hierdie Bybelstudie op Vita Day, het ek mos nou, ek probeer YouTube en Vita Day saamsit, dan kry ek iets soos Vita Day. Op Vita Day, is ek begin my videokie en ek lees nie vooraf die tekst nie, soos wat baie mense hulle oggend Bybelstudie sou doen, en jy maak dit oop en jy begin lees. En ek in die proses probeer ek ook vir jou demonstreer om te sien, as jy kyk na hoe ek lees en hoe ek na skrifte kyk en dink aan gedeeltes en in context probeer bring, en vooral moeiliker gedeeltes in die vraag wat ek vraag, dat het jou kan help in die manier hoe jy na die Bybel kyk en hoe jy die Bybel lees. So, volgende video wat ons gaan doen, dan gaan ons nou regtig begin met Handelinge hoofstuk 23. Mag die Here jou seën in jou lees van die Bybel, jou bestudeer van die Bybel, en dalk in die ontdekking van die antwoorde van hierdie interessante situasie in Handelinge. En elke knie sal buig.